Baie welkom bij dag 10 van die luistermeditasies vir Koninkrykstyd. Vandaag is woensdag 10 juni en die skrifgedeelte waarby ons gaan stilstaan is Matteus 28 vanaf vers 16 tot vers 20. Hopelijk is jy bevoorreg genoeg om vanochtend op een stil plek te kan sit waar jou gedagtes tot rus kan kom. Ek wil jou opnuut uitnooi om waarvan jy sit diep asem te haal en jou hande oop te maak soos iemand wat gereed is om hierdie nieuwe dag te ontvang as 'n geskenk uit God se hand. Here, dankie vir hierdie nieuwe dag, vir nog 'n geleentheid, nog 'n kans om te kan deelneem aan die skepping. Dankie dat ons saam met Paulus ook kan bid en kan sê, daar's niks waaroor ons hoef angstig te wees nie, maar dat ons alles in gebed en smeking en danksegging aan U bekend kan maak. Here, skenk opnuut vanochtend vrede in my gemoed. Om ons vanochtend verder te begelei na 'n plek van stilte, gaan ons luister na 'n lied van die komponis Dobri Hristov. Het is 'n lied uit Bulgarije. Die lied se naam is Sviati Bozhe, wat sê Heilige God. 'N gebed wat gaan daaroor dat ons in die teenwoordigheid is van God se heiligheid. Matteus 28 vers 16 tot vers 20. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarin Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien,
het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Hierdie verhaal is een van daardie besondere verhale wat op vier ander plekke ook in die Nuwe Testament verskyn, in Markus 16, Lukas 24, Johannes 20 en Handelinge 1. Wat het jou vanoggend van hierdie verhaal weer opnuut getref? Of dalk het jy 'n vraag oor iets wat jy gehoor het? Deur net 'n vraag neer te skryf, help ons soms ook om verder deur die dag daaroor te dink. Maak ons oop ook vir ander gedagtes daaroor. Kom ons gebruik hierdie tyd ook om neer te skryf wat ons getref het of dalk 'n vraag wat in jou gemoed is vanoggend. Die gedagte in die tekst wat nogal vir my uitstaan vanoggend is die woord twyfel. Daar in vers 17 staan daar, toe hulle vir Jesus sien het hulle om aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader, staan daar. In ander woorde, in ons twyfel, hoef hulle nog steeds nie tot God te nader nie. God het aan hulle toe genader. God soek ons. God ontmoet ons. Ook in ons twyfel. Amper asof geloof nie die afwesigheid van twyfel is nie, maar die wete dat twyfel juist vir God nader roep aan my. Hy soek my. Ek onthou die dag baie goed toe lig vir my aangegaan het oor hierdie gedagte. Een van my professors wat met ons gepraat het oor geloof, professor Fliptron, het so by die venster uitgestaar en gesê, of hy glo, weet hy nie altyd nie, maar hy weet in wie hy glo. Dit was vir my so 'n bevrydende waarheid ook in my pad, saam met die Here. Wat beteken dit vir oggend vir jou om hierdie belofte van God te hoor, dat hy tot jou nader ook in jou twyfel? Watter rou emosies en vrae wil jy dalk vanoggend net by die Here kom neersit? Die laaste treffende gedagte vir my is opnuut dat die Here ons stuur om disippels te gaan maak. Ons wat ook sy disippels is. 'n Disippel is, soos wat iemand eendag gesê het, nie net om te glo waarin Jesus geglo het nie, maar om te leef soos wat Jesus geleef het, te doen wat Jesus gedoen het, om te gaan waar Jesus gegaan het, om ook 'n gestuurde van hom te wees. Met ander woorde, ons gaan met die goeie nuus wat ons ontvang het, sodat ander kan deel in hierdie goeie nuus. Wat beteken dit vanoggend vir jou om te weet, jy is ook 'n gestuurde van die Here? Waarheen stuur die Here jou met die goeie nuus van sy nabyheid en genade? Here, baie dankie vir hierdie wonderlike belofte waarvan ons lees, dat
U vir ons kom sê ook, U is by ons al die dae tot in die volëinding van die wêreld. En dankie dat ons vanoggend weer die woorde van Franciscus van Assisi se gebed kan echo. Here, maak my 'n instrument van die vrede. Waar daar haat is, laat my liefde saai. Waar daar onreg is, vergifnis. Waar daar twyfel is, geloof. Waar daar wanhoop is, hoop. Waar daar duisternis is, lig. Waar daar droefheid is, vreugde. Hier is ek, Here. Stuur my. Amen.